As 'n verkoper is die algoritme van Property24 selfs nog belangriker. Jy as 'n verkoper wil hê dat jou eiendom moet heel bo lê op bladsy 1, nie noodwendig bladsy 7 heel onder nie. En hoe Property24 bepaal waar jy lê is volgens hulle algoritme. Ons het 'n opleiding by hulle gehad en hulle het alles mooi vir ons verduidelik. Basies soek hulle 'n goeie kwaliteit listing. Nou, dit kan klomp goeders insluit. Dit kan wees die beskrywing van jou huis, is dit twee sinnetjies of is dit 'n ordentlike paragraaf wat baie goed uiteengesit word? Informasie wat ingevul word soos die square meter van die huis, die square meter van die erf, die levies, jou belasting, jou erfbelasting, al daai tipe goeders. Hoe meer volledig jou listing is, hoe beter. En dan wat hulle baie punte opsit, is die kwaliteit van media. Nou, meeste maatskappye sal foto's opsit. Dit is gewoonlik baie average foto's, maar in 'n geval, as jy goeie hoë definisie foto's het, jy het 'n video wat by het, jy het 'n Matterport waar daai virtual walkthroughs is, jy het vloerplanne van jou huis op, al daai tipe goeders, sê vir Property24 dat jou listing is 'n kwaliteit listing en hulle outomaties gee vir jou 'n beter rating.